Goeiedag en baie welkom bij Corpus Christi Online. Ons is so blij, jy kuier saam met ons vandag. Mag jy dit saam met ons geniet en mag die Here deur sy woord iets kom losmaak ook in jou hart. Ons is bezig om hierdie jaar te reis rondom die thema Essentials. Het was een woord wat prominent was laas jaar. En so het laas maand het ons gepraat oor die thema gaan. En vandag skop ons af met die thema dien. Die spreekwoord lei, ledigheid is die duivel se oorkussing. Maar vandaag wil ik met jou praat oor nederigheid is deel van God se hartklop. Nederigheid is deel van God se hartklop. Ik heb een baie praktische verhouding met die Here en het is voor mij belangrijk dat ek met die goed handvat soos gee in my lewe, hoe ek die Here dien, hoe ek die lewe doen. En op een stadium sien ek by die vulstasie, se steek hulle stok in die grond, en hulle trek om uit en hulle bepaal hoeveel petrol is daar en hoeveel diesel is daar. Terwyl ek hierdie prentjie voor my oë sien afspeel, kom die vraag by my op, hoe kan ek en jy bepaal of ons nederig is? Want nederigheid is baie keer een abstracte term in ons leven. Hoe kan ek en jy bepaal, leef ons nederig? Want ek glo, dit was een van die karaktertrekke van Jesus. Ek kan onthou in my wiskunde klas, was daar woorde op die muur. Nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie. Nederigheid is om minder aan jouself te dink. So ek wil vandag met jou praat oor nederigheid is deel van God se hartklop. Ek wil jou nooi om saam met te lees uit Johannes 13 uit. Baie bekende gedeelte Johannes 13 en ons gaan lees vers 12 tot 17 en ons lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. Nadat Jesus hulle voete klaar gewas het, dis sy disippels, het hy sy boklere aangetrek en weer aangelê by die ete. Hy sê toe vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my leermeester en Here, en tereg so, want ek is dit. As ek dan, wat julle Here en leermeester is, julle voete gewas het, moet julle ook mekaar se voete was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos wat ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Hoe waar is dit toch nie? Een slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. En een gestuurde ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. As julle hierdie dinge insien en julle eie maak, sal julle geseend wees en julle dit ook doen. Baie keer luister ons na die stories van die woord en ons lees die stories van die woord. Maar ek wil jou vir 'n oomblik net terugneem 2000 jaar plus terug. In 'n bovertrek, Jesus is besig om saam met sy disippels, sy binnekring, sy 12 naaste mense te eet. En hy staan van die tafel af op, en hy trek spreekwoordelik sy voorskoot aan, en hy begin sy disippels se voete was. Nou ek dink jy sal weet, dat op daai stadium was Nike nog nie gebore nie. Reebok en Adidas was nog nie op die mark nie. Hulle het plakkies, sandale gedra. Nou ek weet nie wanneer laas jy sandale aangehad het in Israel nie. Israel is van tyd tot tyd 'n bietjie 'n warm plek. Dis bedompig, dis hittig. En ek weet nie of jy weet wat gebeur met jou voete en vooral tussen jou tone wanneer jy sandale dra nie. Ek hoop jy sien die prentjie voor jou. En hier staan die Seun van God. Hy wat van die begin af daar was. Die woord sê in Genesis 1, God het 'n woord gespreek. En nou kom Johannes 1 en hy kleer daai in. Hy sê die woord het vlees geword en onder ons kom woon.
En hierdie vleesvordende woord, Jesus Christus, wat in persoon, die tweede persoon in die Godheid, deur die Vader aarde toe gestuur is, om een brug te kom bou tussen die ou verbond en nieuwe verbond. Die Seun van God, die Seun van die mens, staan van die tafel af op, trek sy voorskoot aan, en hy begin sy disippels sy voete was. Terug naar die prentjie aan die begin, hoe kan ek en jy bepaal of ons nederig leef? Een van my vriende spot baie keer, hy sê, hy het 'n balkie gekry vir nederigheid op school, maar toe hy dit aantrek, toe vat hy dit weg. Ek glo daar's drie maniere hoe ek en jy kan bepaal in ons eie lewe, leef ons 'n nederige lewe. Want nederigheid is deel van God se hartklop. Wanneer ons hierdie maand wegspring met dien, kan ek nie effektief dien, kan ek nie effektief God se hartklop uitstraal na ander, sonder om nederig te wees nie. Ek sê weer eens, nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, is om minder aan jouself te dink. So die drie goed wat ek daai dag beleef het, toe ek by die vulstasie staan en sien hoe hulle die stok in die grond druk en uithaal en kyk, maar hoeveel petrol en hoeveel diesel is daar? Is nommer 1, is wie spreek in jou lewe in? Wie laat jy toe om in te spreek in jou lewe? As jy vandag 'n man is en jy kyk na hierdie aanlyn boodskap, is my belewenis baie keer is hierdie beginsel 'n groot uitdaging vir mans. Want ons word groot met cowboys ding kraai, ons word groot met jy sorteer jou eie gemors uit. Maar is so ver verwyderd van die waarheid. Van die begin af sien ons God werk in 'n span. Hy verwys na homself as ons en ek glo daai ons verwys na die Vader, die Seun en die Heilige Gees, God drie eenheid. Kain vra op 'n stadium God die vraag, is ek my broer se oppasser? En dan glo ek die antwoord vandag, die 2 Mei 2021 is ja, 1000 maal ja. Maar Jesus kom illustreer dit vir ons. Nadat hy opgewek is uit die dood uit Johannes 20 vers 20, verskyn aan sy disippels. En die Bybel sê, hy wys vir hulle sy hande en sy sy. En ek glo ten eerste was het so dat sy volgelinge kon sien, dit is voorwaar die Christus. Dis die een wat sy lewe afgelê het, nou net 'n kort rukkie terug vir ons. En wat die krag van God se gees opgestaan het uit die dood uit. Maar ek glo daar's 'n ander beginsel hierin, dat Jesus vir sy naby mense, vir sy vertrouelinge, vir sy binnekring kom wys, ek het seer. Ek het seer gehad. En hierin lê die beginsel, hoeveel mense spreek in jou lewe in? Hoeveel mense kan vir jou, het die reg om vir jou te sê, dit wat jy nou doen is moontlik verkeerd? Hoeveel mense laat jy toe om in te spreek en vir jou te sê, jy het nodig om versigtig te wees vir dit. Jy het nodig om te let op dit. Op 'n stadium in Matteus 16 lees ons hoe Jesus sy disippels vra, wat sê die mense van my? Hy trek het later aan nader, hy sê, maar wat sê julle van my? En is nie omdat Jesus aan 'n identiteitskrisis gelei het nie, maar ek glo hy kom sit 'n beginsel neer wat ek en jy nog vandag moet toepas om seker te maak ons lewe in nederigheid. Ons lewe in diepe afhanklikheid van God. Die spreekwoord lei no man is an island. En op ons eie raak ons baie keer verwaand. Op ons eie raak ons baie keer arrogant. Maar wanneer ons toelaat vir mense, manne en vroue wat ons beste belang op die hart het, wat vir ons lief is, wat geen doel in hulle lewe het om ons leed aan te doen of seer te maak nie, maar wanneer ons hulle toelaat om in te spreek in ons lewens, dan hou dit ons op koers, hou dit ons in lyn.
Ons is interafhankelijk van elkaar. Ik wil vandaag bij jou pleit. Misschien het jy dit nog nooit gedoen nie. En ik praat niet hier so seer van jou man en jou vrouw nie. Natuurlijk, hulle spreek in ons levens in. Ontdek die mannen, ontdek die vrouwen, vind hulle wat met jou zo eerlijk wees. Vraag hulle van tijd tot tijd. Wat sê julle van mij? Is dat ook moontlike aspekte in mijn leven wat God niet verheerlik nie? Is daar ook moontlike aspekte in mijn leven waar ik een koersaanpassing nodig het? En misschien sê ik vandaag iets waarvoor je nog niet een file het nie. Ek wil bij jou pleit, begin die beginsel toepassen in jou leven. Want nederigheid is deel van God se hartklop. Ten tweede, ons praat hierdie maand oor dien. Nie ten tweede, dit wat ek beleef daai oggend, is waar dien ek en jy sonder om gesien te word. Jy sien, baie keer dien ons, en ons dien op verskeie maniere, deur ons tyd, deur ons energie, deur ons geld. Waar dien ons sonder om 'n klop op die skouer te kry? Waar dien ons sonder dat mense ons raak sien en sê, well done, ons is trots op jou, ons waardeer jou. Jesus sê by geleentheid, Matteus 6 vers 3, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Die Nuwe Lewende Vertaling, dieselfde vers sê, doen goed sonder groot vertoon. Ek wonder baie keer oor ons motiewe om te dien. En is goed om te dien, is reg om te dien ons. Ons sien Jesus, dit was deel van sy bediening hier op aarde. Hy sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, ek het gekom om te dien. Maar soveel keer dien ons vir 'n dankie. Soveel keer dien ons vir, ek waardeer jou. En ek glo die beginsel is ook reg dat ons mense sal eer, dat ons mense sal dankie sê. Ek glo in dit. Maar ek wil jou vandag vra, waar dien jy waar niemand jou raak sien? Waar tel jy 'n papier op waarvan niemand weet nie? Waar maak jy miskien 'n toilet skoon wat nie jou werk is nie, maar niemand weet daarvan nie? Want ek glo dit help ons om nederig voor God te bly. Een van die eerste bedieningslesse wat ek geleer het is in 1998, waar iemand eendag vir my sê, Dani, jy is nooit te groot om die kleinste ding te doen nie. So ek sê baie keer vir mense wat saam my reis, ek gaan nooit van jou iets verwag wat ek nie self sal doen nie. Ek vra jou vandag, waar dien jy waar niemand jou sien nie? Iemand maak eendag die opmerking, hy sê, if serving is beneath you, then leading is beyond you. If serving is beneath you, then leading is beyond you. Jesus kom wys vir ons wat het beteken om te dien sonder om enig iets terug te verwag, sonder om 'n klop op die skouer te kry. Ek vra jou vandag, waar dien jy sonder 'n gehoor, sonder 'n crowd, sonder enig iemand wat sien? Waar dien jy? En dan die derde ding, is wie se voete was jy? En ek is van mening, as ek Johannes 13 lees, glo ek dit moet 'n gereelde instelling in ons lewens moontlik wees. Dat Jesus vir sy disippels na die tyd verduidelik, dat soos wat ek hier gedoen het, moet julle ook van tyd tot tyd doen. Wanneer laas het jy iemand se voete gewas? Het jy al iemand se voete ooit gewas? Want Jesus kom leer ons 'n beginsel. Hy sê, 'n dienskneg is nie groter as sy heer nie. En ek en jy is vandag, as jy 'n volgeling van Jesus is, as jy deel is van sy Corpus Christi, sy liggaam, as ek en jy sy seuns, sy dogters, en het ons nodig om die woord toe te pas. Ons kan wonderlike quotes op Facebook sit, en ons kan
die woord op ons WhatsApp profiel hê. Maar sien mense dit in ons lewens? Is dit sigbaar in ons lewens? Jesus, die Seun van God, stroop homself van sy godheid en hy kom in nederigheid aarde toe om sy lewe vir my en vir jou te kom neerlê. En hier aan die einde van sy bediening kom wys hy iets prakties van hierdie nederigheid vir sy disippels, vir sy volgelinge. Hy was hulle voete en hy sê vir hulle, soos wat ek gedoen het, moet julle ook doen. So ek wil jou uitdaag in hierdie week. Neem 'n oomblik en was iemand se voete. Gaan op jou knieën en was iemand se voete. Ek wil jou verder uitdaag. As jy miskien die hoof is van 'n organisasie, miskien is jy die baas van die plaas. Moenie jou CFO se voete was nie. Moenie die volgende direkteur se voete was nie. Was die vrou wat skoonmaak se voete. Was die vrou wat koffie en tee maak se voete. Meer as ooit het ons nodig dat die Here ons sal stroop van onsself. Sodat hy uiteindelik gestalte sal kry, gestalte sal vind in ons lewens. Dat mense deur ons optrede Christus sal beleef in ons doen en late. Ek sê weer, nederigheid is nie om minder van jouself te dink. Is om minder aan jouself te dink. Nederigheid is deel van God se hartklop. As ons hierdie maand wegspring met hierdie tema om te dien, begin dit by 'n hart wat opreg en nederig voor God is. Kom ons bid saam. Hemel Vader, ek dink sommer vandag aan die woorde van Johannes die Doper as hy sê, U moet meer word en ons moet minder word. En soveel keer in 2021 is ons gereeld vol van onsself. Maar ek wil vra, kom stroop U kerk, kom stroop U bruid van onsself. Dat ons in nederigheid sal leef. Dat ons mense sal toelaat in ons lewens. Dat ons sal dien sonder om erkenning te kry. En dat ons van tyd tot tyd, prakties, mense se voete sal was. Meer as ooit is my gebed, dat u die kerk, u kerk, wat u met 'n dier prys, u bloed, u lewe gekoop het, dat ons die beeld van Jesus sal uitstraal vir 'n verlore gaande wêreld. Mag ons anders te lyk, mag ons anders te optree, mag ons lewe anders te doen as die wêreld. U roep ons om lig te wees en sout te wees in 'n wêreld wat donker en smaakloos is. En soos wat ons gereeld vra, is my gebed vir elkeen wat vandag kyk, seën elkeen van ons vir een rede, om 'n seën te wees vir ander mense. In Jesus se mooi naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Mag jy hierdie woord prakties begin toepas in jou lewe. Mag jy ontdek, nederigheid is deel van God se hartklop. Totsiens.